ek is hier gebore. Dis familiegrond. Ek is my hele lewe lank is ek nog hier. Ja, dit kom al geslagte. Ek bedoel groot gedeelte van Elandskraal was familiegrond. So maar met die tyd het dit nou maar familie nou verkoop of geërf en dan hulle stuk verkoop. So dit is nou. Ja, en ons is die laaste jaar omtrent wat ons hier so bly. Ja. Wat ons dis hoekom ons ingetrek het voor het klaar gebou is, want ons het kennis gekry. Toe moes ons baie vinnig. Want die is die behuising in Sedgefield. Ja. Dit is hoekom toe besluit ons nou bou ons, want dit was die langtermyn plan te bou ons en het julle kontant gebou. Ja. Stukkie. Ja, soos wat jy maar geld het, ja. Ja. Kontant gebou ek en nou maar extra werk ook, weet ek, as ek tyd het, dan doen ek extra werk en ek se diesel mechanic. Ja. En ek se sekretaresse personal assistant by ons werk vir dieselfde maatskappy en net dit is syne is en hy is nou dieselfde tipe maatskappy, transport en ontginning. Okay. Ja. Ontginning? Oud ontginning. Ons die ontginningspan gaan saag die bome en die trokke kom en vat dit na die saagmele toe vir verwerking. Dit is maar. Ek was vroegoggend, dit was ook omtrent soekie so 5:30, 6:20. Ja, toe het ek my werk gebel en vir hulle gesê, maar ek dink ek... Het is van 1:30 af op, ja, in en uit die huis, met die wind in die dak. Soos ek nou vir baie mense gesê het ook, dit is een nieuwe huis, mens weet nooit, daar is nog nie winde gewees. Jy weet nie wat gaan gebeur nie. So toe het ek vir hom gebel en vir hom gesê, maar... vir die werk laat weet, ek gaan nie inkom nie, ek gaan my eerder hier bly, want as al iets gebeur, laat jy daar is om dit te kan regmaak of, en toes ek weer uit, toes sê Sanet vir my, maar sy ruik rook. Nou, ons het... Dit was so 5:30 die oggend. Ja, nou, ons het 'n donkie gehad op daai stadium, wat ons pad warm water mee gemaak het. Hy het gebrand die vorige aand, maar ons het hom doodgemaak, juist, want ek het die vorige aand al gesê, ja, ons moet so versigtig wees vir dit, want as hy net 'n kwalkie gooi, dan is 'n moeilikheid. Toe gaan kyk ek, toe sien ek nie, die donkie is dood, hy het nie dalk weer 'n kwal opgevlam nie. En in daai moment toe, bel my baas weer en hy sê maar, toe is ek weer terug bakkie toe, om nou met hom te praat, want toe waai die wind so, jy kan nie eers met persoon wat langs jou staan, hoor wat hy sê nie. Toe sê, maar kan ek nie net inkom, en die mense wat saam met my ry in die oggende, kan ek nie hulle net inbring nie. En, sê ek nie, ok, ek sal hulle inbring. En toe ek weer om die huis kom, om in te gaan, toe brande daar onder op die rug. Ja, maar, toe sit waaraan, ja. Toe brand het so, dat het lyk asof die son van die verkeerde kant af opkom. Vinnig weer. Toe, nee, dit was erg. 2 of 3 minute, wat hy niks gesien het nie, ja. Bakkie toe was, teruggekom het, toe sê van, hierdie is moeilikheid, het brand hieronder. Ja. Toe het hy gerei, en well, ons krag was obviously ook nou af, toe het hy gerei, en ek en my seun was hier so, en ek sê, even rustig, ek dink ek gaan net ietsie pak, net vir inkuis, miskien gaan ons, ek het rarig, dink ons gaan net die aand met oorslaap vir die rook, want toe begin die rook in, al in die huis. Jy en die seun sê die middag teruggekom? Ja, die middag laat. Toe het ons teruggekom. Die man het gebel en gesê, daar is niks, alles het gebrand. Maar nog steeds, hulle was die hartseerste oor ons hond, wat achtergeblei het. Want die kleintjie het in die bakkie ingespring, en die groote, die langs die bakkie gesit,
Daar was ook die plek in die bak nie, maar toe ek wil uitklim om hom in te tel, wat ek glo nie ek sou kon reg kry, was groot en swaar. Wat sy hond is? Een kruis tussen een chow en een labrador. Groot hond. Toe sê my kind vir my ma, ons moet nou ry, ons sal hom roep, want ons het gery, omgeroep, getoet, alles. En nou vir een keer was hy nou soet hond, het hy nie gaan rondloop nie terug in die huis. En het hom ons langs my bedkassie gekry, by my kant van die bed. So dit was, ek dink, daai was vir julle amper die slagste. Het is verskriklike skade, as ek dink aan sy gereedskap, dit is ongelooflik baie skade, en soos jy aangaan, kom jy achter, ek het dit verloor, en nog steeds, dis niks, dis fine, jy weet, ons het nog mekaar, dit is vir my die beste, so. Wel, dit is moeilik, om als, so, begin by die groot maar, soos byvoorbeeld, ek het seker so 'n maand voor dit nou gebrand het, het ek 'n splinternuwe mikrowelder gekoop. Dit het nou gebrand. Ek betaal nog af op hom. Ek het paar jaar terug het ek 'n hele compleet melk stelsel gekoop. Die vacuum pomp, die pype, die tank, als. My compressor, pottepacks, gas, bore, grinders, al die goed, hydrauliek cilinders, pype, hydrauliek pype, tools, spanners, ok, van dit kan jy miskien weer gebruik, as jy hulle afskuur, kan jy hulle weer gebruik. Luster. Daar is 'n twee silinder luster wat gebrand het. Kragopwekker? Ja, is 'n kragopwekker. Soos jy so aangaan met die tyd, dan dink jy, okay, wag, ek wil gou die werkie doen, maar wees ek kan nie, ek het nie dit nie. Jy wil dit doen, okay, nee, ek kan nie, ek het nie dit nie. So, ja, met die tyd, dan kom het stadig in jou kop op, ok, dit het ek gehad, dit het ek nie meer nie, dit het ek gehad. So ja, dis moeilik. Môre week terug het hulle begin opruim en die mure afgebreek. En kyk waar staan dit klaar. Die waterpomp vir die om water ja, van die dam af tot hier te kry, dit het hulle alles verander en baie verbeter. Want sy broer het altyd met 'n trekker gery en het van pomp. En nou hoef jy knoppie te druk in dit, ja. Met 'n meter, so, hulle het baie verbeter. Ek dink vensters, kyk hulle die stene, het hulle, vensters, ek sien daar's. Van die stene ook gebruik. Ja, ek sien van die stene is gebruik, en, vrou wat saam met hom werk, sy man is in die boubedrijf, hulle sekretarisse. En sy het ook gesê, hulle kan skakel enige tyd, want hy kry baie keer goed van die sites af. Want ons het nou gesien, ek het gedink, toe ons gaan bou, jy is mure in die dak. Jy weet, daar gaat jy kan so lang, die rest doen jy later. Ek het nie vroulike logika besef, maar jy moet eerst dakkappe hê, voor jy dak kan hê. En die dakkappe is vrek duur. Jy het bousand nodig, voor jy kan bou. Dit is vrek duur om het te laat aflever, jy weet, dit is 2-3000 rand vir vracht bousand. Jy weet, dan besef jy die pype is so duur, en die fittings, en jy weet goed waar jy nie dink nie, dit is als die, dit is vrek duur. Aan die een kant, ek weet hoe voel jy daar oor, dit is ongelooflik, ek was nog nie emotioneel behalwe oor my hond nie. Maar dit maak my emosioneel, is die mense wat net so hulle is, ek kan het nie in woorde, daar is die woorde om dankie te sê, of hoe, mense is net ongelooflik. Ek meen, selfs julle, ek meen, hoekom doen jy dit? Verstaan jy, dit is mense wat jy nie ken nie, en dan kom hier die mense, die mense van Canada, wat goed vir die huis geskenk het, dan denk ek, ja. En jy moet vir sê wat jy vir die oom gesê het, by Rob Philly was, ja. Nee, ek het
ek is nie gewoon daaraan nie. Dis vir my moeilik. Ek is nie gewoon mense help jou nie. Ek het groot geword. Dit wat jy wil hê, moet jy werk voor. Doen jou eie ding. En jy doen jou eie ding en ja, ek begin nou bietjie gewoond raak aan die idee. Maar ek sal nie vra vir iets. Ja. Maar as jy nee sê vir iemand wat jou wil help, dan weerhou jy daai persoon van 'n seëning. So ja, van 'n goeie daad, ja. Van 'n goeie daad. Ja. So ja, dit begin makliker raak, maar ja. En as jy weet met hoeveel liefde mense dit doen, want dit is nie om iets terug te kry wat mense help nie, dan besef jy dit, maar dit is so opreg. Jy weet, dan raak het makliker. Op die stadium, baie dankie vir al die hulp. Ek bedoel, van ons kant af kan ons net sê dankie. En woorde klink eintlik leeg. Ja. Jy kan nie wat sê behalwe dankie, baie dankie. So. We fall to bed, and when we find ourselves in the place just right.